Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom by die oordeenking. Het is vir my soos altyd lekker om saam met jou te kuier. Ons kyk na woorde wat Jesus gesê het en ons leer wat hy ons leer oor die Heilige Gees en hoe die Heilige Gees meer 'n werklikheid kan word in my en jou lewe. Ons lees vandag vers 16 in Johannes 16. Jesus sê die tyd kom nou vinnig nader dat julle my nie meer sal sien nie, maar het gaan nie verlang wees nie. Na rukkie sal julle my weer sien. So Jesus kom stel sy disippels gerus. Nou ek dink hierdie was vir hulle angswekkend om net te hoor, maar hy gaan weg. Jy kan net dink as 'n geliefde van jou, iemand wat jy baie goed ken, 'n goeie vriend of vir jou sê, hoorie, maar ek gaan weg. Dit is 'n gevoel wat ons nie wil hoor nie. Selfs in vandag se tyd is al baie van ons mense en geliefdes wat immigreer en net daai gevoel van ons gaan weg. En jy dink, maar gaan ek jou ooit weer sien? Gaan dit ooit weer gebeur? En dis wat hier gebeur. Jesus sê vir hulle, ek gaan weg, maar ek kom weer terug. Nou, ek wil jou vra, hoe voel dit vir jou as jy hoor dat Jesus weer gaan terugkom? Baie mense is nou nog bang en dink maar, wanneer kom hy? En ander dink, gaan hy ooit weer kom? Maar hier kom stel hy ons gerus en hy sê, ek kom weer. En dit moet my en jou opgewonde maak. Dit moet vir my en jou iets beteken. Nou die beste hoe ek dit kan verduidelik is, daar was eendag 'n persoon wat op 'n lughawe was saam met sy 6-jarige seentjie en hulle staan in die ry op pad om op 'n vliegtuig te klim en toe kom die sekuriteitsbeamptes en hulle wil toe die pa vra het hom misgis met iemand anders en hy het baie gelyk soos iemand wat hulle gesoek het. En op die ouend vat hulle hom daar weg en hy sê, maar ek kan nie my seun hier alleen los nie. En hulle vat hom toe weg en hoe meer hy begin teestribbel, hoe meer sleep hulle hom nader aan weg. En hy bly net vir sy seun skree, ek kom my seun, ek kom. En hy gaan toe en hulle ondervra hom toe en hulle kom toe agter, nee, dit is die verkeerde ou. En hy kom terug en sy seun staan daar en wag vir sy pa. En hy vra vir hom, hoorie, was jy bang toe jy alleen nie gestaan het? En hy sê toe, nee, want so ver as wat ek kon hoor, het ek gehoor, pa sê, pa, kom weer. En ek dink dis die gevoel wat ek en jy moet kry. Daai gerusheid om te weet, Jesus kom weer. En ek weet, vandag se tyd is dit moeilik en as jy die koerant oopmaak en die nuus kyk, dan dink jy, wanneer Here kom hy, maar hy kom weer. En daarom kan ek en jy uitsien en opgewonde raak daaroor. Dis 'n belofte wat hy vir ons kom gee. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie belofte. Jesus, dankie dat ons weet dat u die woord volbring het toe u opgevaar het na die hemel, maar dat u gesê het, ek kom weer en ek het die vertrooster en die helper vir julle gestuur, die Heilige Gees. Maar dankie vir die belofte dat u ons nooit alleen sal laat nie en dat u wel weer terugkom om ons te kom haal. En dat ons kan uitsien daarna, kan opgewonde raak en weet, ons kan ons Pa se stem hoor, hoe hy die hele tyd sê, ek kom weer, ek kom weer. Mag dit vandag rustigheid bring in die harte wat hierdie boodskap hoor. Mag ons siele tot rus kom en weet, maar u is in beheer van alles in ons lewens. En ons prys en ons eer en ons dankie daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Lekker dag verder. Totsiens.